Jean-Louis Knouts. Dis hy. Ek het hom reg gekry. Dis 'n moeilike naam daai vir my. Maar in elk geval, hy is 'n bekende model, male model, as ook 'n persoonlikheid op die radio, as ek reg onthou. Beslis. Beslis. Dit is 'n groot naam wat hier by ons sit. Julle wat radio luister, sal seker sy stem herken. Hoe gaan dit met jou vandag? Dit gaan baie goed en dit is vir my 'n groot voorreg om vandag saam met jou hier op die bank te wees. Ek is baie bly dat jy ja gesê het om te kom, want dit is nogals 'n bietjie moeilik om 'n male model te kry om aan te kom ons nou. Dit is, weet jy, en dis eintlik een van die groot redes hoekom ek besluit het dis iets wat ek wil doen, want ek dink daar's soveel van die jong ouens wat daar's 'n stigma rondom male modeling en almal dink, ja, as jy male modeling doen, is jy gay, en dis nie die geval nie. Daar's baie baie mans daar wat male modeling doen wat nie gay is nie.